Goeiedag, liewe mens. Waar jy ook al vandag luister, welkom. Mag jy vandag rus vind in God se teenwoordigheid. Ons is besig met 'n reeks. Ek is die ware wingerdstok. Ons het geplant, watter vrug dra ons? En vandag staan ons stil by die eenvoudige maar diep waarheid. Vrug groei nie oornag nie. Ons teks kom vanuit Johannes 15. En ons fokus vandag bietjie op Johannes 15 verse 1 en 2. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Let op, Jesus praat nie van onmiddellike resultate nie. Hy praat van 'n proses. Elke loot wat vrug dra, snoei hy sodat dit meer vrug kan dra. Ons leef in 'n wêreld wat alles vinnig wil hê. Vinnige antwoorde, vinnige groei, vinnige geloof. Maar God se werk is stadig, diep en vol genade. 'n Boom dra nie vrug die dag wat hy geplant word nie. Eers gebeur daar iets onder die grond. Wortels vorm, lewe begin groei waar niemand dit kan sien nie. So is dit ook met geloof. As jy vandag voel, ek sien nie verandering nie. Ek voel nie sterker nie. Ek dra nog die vrug wat ek graag wil hê nie. Dan wil Jesus vandag vir jou sê, ek is besig. Moenie moed verloor nie, my kind. Galasiërs 5 is so perfek vir hierdie stuk. Die vrug van die Gees is liefde. Nie vrugte nie, maar een vrug. Dit groei saam. Liefde, vreugde, vrede, geduld. Nie deur jou pogings nie, maar deur jou verbondenheid aan Christus. Jesus sê, bly in my. Nie doen meer nie, nie wees beter nie, maar bly. Bring jou kant. Bly in my. Bly wanneer dit moeilik is. Bly wanneer jy nie alles verstaan nie. Bly wanneer jy swak voel. Bly in alle tye. Want sonder hom kan ons niks doen nie, maar in hom dra ons vrug. As jy vandag nog groei, al voel dit stadig, dan is dit reeds genade. Ons elkeen is in 'n seisoen. En as jy in die seisoen van groei is, wees sterk, wees vasberade, want God vra vir jou om in hom te bly. Hy wil saam met jou die pad stap. En soos 'n gentleman vra hy jou om ook sy hand te vat, soos Petrus op die water gevra het, hy wil ook op die water loop. Al lyk dinge onmoontlik, fokus op God. Here Jesus, U is die ware wingerdstok. Dankie dat U geduldig met ons is. Dankie dat U werk, selfs wanneer ons dit nie sien nie. Leer ons om te bly, om te vertrou, om te wag. Laat die vrug groei in ons lewens tot eer van U naam.